Heere, dit is ons belydenis vanoggend. Ons glo in U. God se enige gebore seun wat gegee is vir ons, gesterf het aan 'n kruis vir ons sondes. Opgestaan het uit die dood om alles te oorwin sodat ons 'n ewige hoop het. Dis ons belydenis, Here, ons glo in U. Vader, Seun en Heilige Gees. En daarom wy ons ons lewens aan U toe. Daarom rig ons ons fokus en ons aandag op U. Ons vra, Here, dat U vanoggend opnuut 'n bewustheid by ons sal skep. Dat ons sal verstaan wat dit is wat U vir ons het. Dit wat U vir ons droom. Maak ons net opnuut bewus, Here, van U teenwoordigheid, dat U altyd by ons is, dat U vanoggend hier is. Ek wil bid vir persone wat nodig het om te ervaar dat U lief is vir hulle, dat U omgee vir hulle. Wil U op 'n bonatuurlike manier wat ons verstand te bowe gaan, by daardie persone stil staan vandag. Wil jy hulle aanraak? Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Amen. Is welkom jou sitplek te neem. Vanoggend is 'n baie groot oggend vir ons. Dit is presies 1 jaar terug wat ons in hierdie gebou ingetrek het. So kom ons sê vir die Here baie dankie daarvoor. Weet Hebreërs 11 vers 1 sê dat geloof is om seker te wees van dit waarin jy hoop en om oortuig te wees van dit wat jy nie sien nie. En toe ons besluit het om hiernatoe te skuif, was dit regtig vir ons 'n saak van geloof. En ons wil regtig vir die Here dankie sê vir sy getrouheid, dat die Here vir ons voorsien, dat die Here vir ons sorg hierso. Ons is regtig dankbaar en ons is opgewonde oor dit wat vir ons voorlê hierdie week, ook met ons aanbiddingsfees. Ek wil regtig dankie sê vir die ouderlinge van ons gemeente, vir die besluite wat hulle geneem het die laaste 2 jaar vir die toekoms van die gemeente. Ek voel dit was baie selflose besluite, dit was moeilike besluite wat geneem is deur die ouderlinge. Jy weet, as ek aan die ouderlinge van hierdie gemeente dink, dan dink ek aan Joshua, waar daar vir hom gesê is, wees sterk, wees dapper, wees vol moed. En dis wat die laaste 2 jaar gebeur het. Ons ouderlinge het regtig besluite geneem met groot dapperheid. So baie dankie daarvoor. Ek wil dankie sê vir ons leraars. Ek wil dankie sê vir Jan en vir Stefan, vir hulle leierskap in hierdie tyd. Ongelooflike moeilike goed waardeur ons leraars moes gaan in hierdie 2 jaar met die transisie om ons hierso te kry eventueel. En ook die laaste jaar was vol uitdagings. Jy weet, daar's iets soos 'n begroting wat bestuur moet word, daar is dinge wat moet gebeur, daar is bediening wat moet plaasvind, daar is verwagtings wat julle het wat bestuur moet word deur ons leraars. En iets wat ek kan sê is, ons leraars is nie bang om hulle hande vuil te maak nie. Hulle is nie bang om die werk te doen wat ek dink ander predikante nie altyd wil doen nie, is Jan en Stefan altyd gretig om te doen. En kan ek vra dat ons vir hulle dankie sê vanoggend. Ek wil ook dankie sê vir die personeel, ek wil dankie sê vir Lizette en vir Wendy en vir Alta, vir hulle harde werk die laaste 2 jaar, ook 'n klomp verantwoordelikhede wat net bygekom het vir hulle, so ons is regtig dankbaar daarvoor. Ek wil dankie sê vir Dani, wat net seamlessly ingeslot het in ons gemeente en 'n ongelooflike werk doen met ons jong mense. Ek wil dankie sê vir Louis en vir Annelien wat ons uitgehelp het by die kinderbediening en wat regtig, jy weet, eintlik maar as medewerkers net 'n wonderlike werk gedoen het. So kom ons sê net ook vir hulle baie dankie. En dan vir julle, jy weet, ons het 164 medewerkers in ons gemeente. En jy weet, dit is julle wat hierdie gemeente aan die gang hou. Dis julle gee julle tyd, julle energie, julle geld, gee julle vir ons as 'n gemeente. En julle maak dinge werk. En ek wil regtig dankie sê vir elke medewerker.
elke persoon wat financieel bijgedra het om ons hier te krijgen. Baie, baie dankie daarvoor. Al was dit hoe klein, ons waardeer dit rarig. En dan, dat is het klomp ouwens in die gemeente, mans en dames, bezigheidsmense met wie Roy een pad gestap het. Elkeen van die persone het R60.000 hierdie jaar inbetaal. En ons betaal dan ook ons eerste paiement af, nou die eerste week in September. En ons het die kontant in ons rekening, dis een klomp geld. So dit gaan rarig goed en ons is dankbaar vir elkeen wat het moontlik gemaakt het. Kom ons sê net vir hulle allemaal baie dankie. So ons gaan vanavond in een bietjie meer detail celebrate by ons worship feest. So as jy nog nie een kaartjie het nie, dis nog nie te laat nie. Daar is nog een paar goedkoop kaartjies oor, as jy mense wil nooi vir R100, as jy meer is welkom, na afloop van die tyd gaan gerus na die e-desk toe, hulle sal vir jou daar so wys hoe om daar die goedkoper kaartjies te bekom, maar as jy nog nie jou kaartjie gekry het nie, dis nog nie te laat nie, ons gaan vanavond regtig saam celebrate, dit gaan een unieke week wees, jy gaan unieke ervarings hê met die Here, wat ek dink ons allemaal gaan help, om net verder te gaan met die Here. Om regtig te groei en om sy teenwoordigheid te ervaar in ons leven. So as jy nog nie 'n kaartjie het nie, is nog nie te laat nie. Onthou ons begin vanavond vroeër, die food trucks en allemaal wat ons bedien sal weer van 5:00 af reg staan, maar in plaas van 7:00 begin ons vanavond al 6:00 die Here saam aanbid hierso in hierdie vertrek. So ons gaan lekker saam kuier en dan daarna gaan ons lekker saam die Here aanbid. Nou, ek weet nie van jou nie, maar ek het so, soos ek groot geword het, het ek een paar gunsteling bands gehad in die eras wat ek groot geword het. Kyk, daar is een band wat nog altyd my favorite is, en dis U2. Ek kan nie ophou om na hulle te luister nie, maar ek kan onthou, hier my universiteitsjare, het iemand my voorgestel aan 'n band live. Ek weet nie of julle die band live geken het nie. Hulle is amazing, en hulle het net beter geraak hoe ouer hulle geword het. En een van my gunsteling liedjies van live was die liedjie Heaven. En ek wil net vir julle 'n paar woorde wys wat in hierdie liedjie voorkom, wat my regtig diep getref het. Daar is het nou. I don't need no one to tell me about heaven. I look at my daughter and I believe. I don't need no one to tell me about God and truth. I look at the sunset and I perceive. Ek weet nie of julle hierdie liedjie al gehoor het nie, maar dit is 'n amazing, amazing, amazing song. En hierdie lied gaan oor, waarop fokus jy? Hoe kyk jy na die wêreld? Waaraan gee jy aandag? En dis 'n baie, baie belangrike vraag. En ek wonder, jy weet, in jou lewe, waarop fokus jy? Elke dag, waarmee is jy besig in jou gedagtes? En ek dink, as ons gaan kyk na Romeine 12, ek gaan nog die Romeine 12 toe nie, jy is reg, jy was by die regte slide daar gewees. Waaraan skenk jy jou aandag? En ek dink die tweede vraag wat belangrik is om te vraag is, is dit waardig om jou aandag te ontvang? So as jy moet aandag gee aan jou aandag, jy weet, sielkundige sê altyd vir ons, you got to think about your thinking. Maar as jy moet aandag gee, waaraan gee jy aandag? Waaraan is dit en verdien dit jou aandag? Dis die vraag. Verdien dit werklik jou aandag? Nou, Romeine 12 is een van Paulus' seminale stukke in die Bybel. Is regtig belangrik om so gereeld as wat jy kan Romeine 12 te lees, sê die ouens wat groot studente is van Paulus, want is een van die kernteksten wat ons net herinner aan waaraan ons ons aandag moet skenk as gelowiges en waarmee moet ons besig wees. En ek gaan nie die eerste twee verse vir ons saam lees. Paulus sê, en nou doen ek 'n beroep op julle broers, op grond van die groot ontferming van God, gee julle self aan God as lewende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike, nou wesenlike beteken die belangrike, die essensiële, die fokus van die godsdienst wat julle moet beoefen. So die fokus van ons godsdienst is om onsself constant vir die Here te gee. Ons lewens, alles wat ons doen.
Nou, as dit nie gebeur nie, kyk wat die waarskuwing nou in vers 2. As jy jouself nie vir God gee nie, vers 2, jylle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie. Maar laat God jylle verander deur jylle denke te vernuwe. Dan sal jylle ook kan onderskei wat die wil van God is. Wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. As jy nie jouself konstant vir God gee nie, dan gaan die wêreld jou vorm en dan gaan jy sukkel om uit te vind, maar wat wil God werklik vir my lewe hê? Kom ons kyk na die teksgedeelte in 'n bietjie meer kontemporêre taal. Ek lees dit vir ons uit die Message uit. Paulus sê, "So here's what I want you to do, God helping you, take your everyday ordinary life, your sleeping, eating, going to work, and walking around life, and place it before God as an offering. Embracing what God does for you is the best thing you can do for Him. Don't become so well adjusted to your culture that you fit into it without even thinking. Instead, fix your attention to God." Die Philips vertaling sê daarso, don't let the world squeeze you into its mold. You'll be changed from the inside out. Readily recognize what he wants from you and quickly respond to it. Unlike the culture around you, always dragging you down to its level of immaturity, God brings the best out of you. Develops well-formed maturity in you. Een van ons grootste take as volgelinge vir Jesus is om so gereeld as moontlik onsself vir hom te gee. Oor en oor. Gee jouself vir God of jy sal iets anders in die wêreld kry om te aanbid. Dis die realiteit. Jou siel is gemaak om te aanbid. En as jy nie intentioneel besluit om God te aanbid nie, wat met my en jou gaan gebeur is, ons gaan iets anders kry om te aanbid. En vir baie van ons is dit goeie goed. Jy begin jou kinders aanbid. Jy begin hulle die middelpunt van jou lewe maak. Hulle word vir jou verskriklik belangrik. Jou man, jou vrou, jou werk. Jy begin jou kerk aanbid. Waarvoor gee jy jouself? Jy moet seker maak, dis vir God. Geestelike groei is hoe gereeld jy jouself vir God gee, bewustelik, intentioneel. Gee jouself oor vir hom, konstant. Paulus sê, met alles wat jy doen, lewe met hierdie bewustheid. Laat God jou vorm, of jy gaan deur die wêreld gevorm word. En dis hoekom, ons almal word geroep om hierdie lewe te leef van aanbidding. Jy moet konstant besig wees om God te aanbid. En baie mense sê, maar hoekom moet ek God aanbid? Wel, daar's twee groot redes. Eerstens, vir wie hy is, en tweedens, vir wat hy vir my en jou gedoen het. God is die skepper van alles. My en jou, die aarde, die heelal, hy weet, hoekom ek en jy in hierdie venster van geskiedenis leef, hy weet wat hy wil bereik met my en jou lewe in hierdie tyd, in hierdie gemeente, in hierdie gemeenskap, in hierdie land. Hy weet. En daarom gee ek en jy onsself oor aan hom. Daar waar jy nou is in jou omstandighede, elke dag by jou werk, wat wil hy daar vir jou doen? Konstant bewus te wees daarvan. Iemand wat hierdie twee punte baie mooi opsom is Dallas Willard. Kyk wat sê hy. Hy sê, somebody who wants to follow God, this is your first task, to come to truly love and constantly delight in the Heavenly Father made real to earth by Jesus. Dis die eerste taak. Ons aanbid hom vir wie hy is. Hy sê die hemelse Vader en ons weet wie hy is deur Jesus. And become quite certain
that there is no catch, no limit to the goodness of his intentions or his power to carry them out. Eerstens weet wie hy is, en dan moet jy totaal en al oortuig wees, dat hierdie God probeer jou nie uitvang nie. Sy intensies is goed vir jou en vir my, en hy het die mag om het te laat gebeur. Hierdie God verdien my en jou aandag en focus constant. Die heel tyd. Daar is 168 ure in 'n week. Hoeveel van die ure focus jy intentioneel op God, sodat hy jou kan vorm? Dit is die grootste taak van 'n gelowige. Dis wat Paulus vir ons sê in Romeine 12. Fokus op hom. Hy is die een. Nou, wat is aanbiddingse rol in my en jou lewe? Wel, dis waaroor ek die hele tyd nog praat. Die eerste punt is, dit help ons om te fokus op God. Ons het hierdie aanbiddingsfees hierdie week, want ons wil aan die begin van 'n nuwe seisoen, dis lente, terugdraai na God toe en sê, ons wil ons fokus op U sit. Het was 'n besige jaar, dat baie gebeur. Van ons sukkel om uit die winter uit te kom. Word wakker, ontwaak, kom fokus op God. Psalm 16 vers 8 sê so mooi, dat ons God die heel tyd voor ons moet stel. Die psalmskrywer sê, stel die Here altyd deur voor jou. Fokus op God. Nommer 2, dis 'n wapen vir ons. Dis 'n wapen. Ek het so 2 weke terug gepraat oor Josafat se storie in 2 Kronieke 20 vers 13 tot 23. Baie belangrik. Dis waarmee ek en jy oorlog voer. Paulus sê in Efesiërs 6 vers 12, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen bose owerhede en magte wat ons nie kan sien nie. En hoe ons veg is deur aanbidding. Ons onderwerp ons aan God en dan vlug die bose van ons af. Sê die Bybel. So as ons aanbid kom, onderwerp ons ons aan God, sy gesag vir ons lewens. Ons fokus op hom, ons hoef op niks anders te fokus nie. Want ons weet, dit is hoe ons oorlog voer. Die laaste 3 weke was 'n moeilike tyd in ons gemeente. Daar was 'n paar gevalle van misdaad hier by ons. Hulle het ingebreek, klomp goed gesteel, en is asof net voordat ons ons 1 jaar celebration hierso het, asof 'n klomp goed gebeur in die week, het hulle die hekmotor afgesteel. Jy sal sien, Jan hardloop hier rond met 'n remote, sy ruil hulle, besig om sy hande vuil te kry. Dis wat gebeur. Dis 'n klomp goed wat die laaste 3 weke gebeur het, wat vir ons moeilik is. Maar ons weet hoekom. God het 'n plan vir ons. Dit bring my by die derde punt. Ons het 'n getuienis as 'n gemeente en ons moet erns maak daarmee. En ons aanbidding is ons getuienis. Ons aanbid 'n God wat lewe. Ons glo in die hoop wat ons het. En ons hou vas daaraan. Daar's 'n roeping op hierdie gemeente, daar's 'n roeping op jou lewe. 'n Hele paar jaar terug het 'n klomp leraars hier in die Wesrand by mekaar gekom, en hulle het saam gebid vir die Wesrand. En hierdie is al 'n geruime tydjie terug. En in daardie tyd van gebed, was daar 'n profetiese woord, dat 'n kerk hierdie perseel gaan koop. Daar was 'n profesie, dat dit gaan gebeur, en dat God hierdie perseel strategies wil gebruik, om 'n impak te maak in hierdie gemeenskap. Nou, ons het die voorreg om daardie gemeente te wees. En ons is konstant besig saam met die ouderlinge om te onderskei, wat beteken dit vir ons? Aanbidding is 'n getuienis, ons maak erns daarmee. Want daar's 'n roeping. So 'n paar weke terug, is eintlik al 'n paar maande terug,
toe gesels ek met Leona Kap. En julle ken vir Leona en Roy, hulle is al jare saam met ons in die gemeente. En sy vertel my hoe die week voordat ons laas jaar hiernatoe getrek het, het Joe op die stage gestaan en gesê, hoor jy, as julle ons volgende week in die skoolsaal soek, ons is nie hier nie, we are up the mountain. Ons gaan hier in die berg op, dis wat Joe gesê het. En Leona is op daardie stadium besig om 'n Bybelstudie te doen oor berge in die Bybel en hoe God mense teen 'n berg opneem en hoe dit hulle vir altyd verander. En Joe het gesê, ons gaan op na die ou Mount Usambara en Leona gaan en sy dink, ja, maar dis 'n interessante naam. En sy kom toe agter, daar is 'n regte berg, soos Mount Usambara en hy is in Tanzanië. En sy gaan doen navorsing daaroor en die Here deel iets met haar. Ek en Leona daaroor gesels en ons het dit opgeneem op video. Ek wil graag hê ons moet na die video kyk en hoor net, wat sê die Here vir ons as 'n gemeente? Die berg is baie hoog, baie bebos. Okay. Of begroei, in elk geval, baie tropies half, klink het. En is half ongewoon vir so'n berg. Ja, dis ongewoon, want gewoonlik hoor jy gaan hoe minder word, die plante groei tot naderhand niks, as jy so hoog gaan. En toe hy nou gaan navorsing doen, oor hoekom is die berg so begroei daar so. Ja. En toe vind hy dat dit het nou met verskeie goed te doen, die vorm van die berg en die type grond wat daar is en die hoeveelheid reën wat hulle kry. So okay. die vorm is, hy maak vouwe, so dit hou die grond en dan die baie platte groei maak dan nou weer die grond baie vrugbaar, want daar's baie kompos. Ja. En die baie reën wat hulle kry. So, nou is klomp goed wat saamwerk. Maar wat toe nou interessant is, is dit reën verlang en dan word die grond net meer en meer vrugbaar. Ja. En die vrugbare grond of die losgrond van hoër op kom dan in hierdie vouwe van die berg en pak saam. En so met die reën beweeg het eintlik af, 'n bietjie. Ja, ja, 'n bietjie, maar dit pak dan nou daarbo saam, tot op 'n punt, wat dit dan te swaar raak, en dan veroorsaak het modderstortings, wat hierdie vrugbare grond, wat nou gevoed is deur al die plante en goed, uitvat na die gemeenskap toe. Sure. En uitsprei na die res van die omgewing, onder die berg, aan die voet van die berg. En, en dan so die boere daar het ook baie vrugbare grond, want hierdie grond wat van bo afkom, kom dan nou af. So daar's iets van daarbo, word die vrugbaarheid gekweek, maar dan beweeg het teen die berg af. Ja. En dan allemaal onder by die berg baat eintlik dan by dit. By dit, ja, so dit word van die reën en die basis wat van bo afkom gevoed. Ja. En dan sprei dit uit na die gemeenskap. So wat het jy probeer die Here vir ons deur dit sê? Ja, na? Wel, ek dink dit was op daai stadium vir my, weet, as ons hier kom, gaan hy ons voed van, weet, ons gaan gevoed word en ons gaan dit absorbeer en absorbeer. Ja. Tot ons ek weet nie wat die woord nie, gevul genoeg is, en dan gaan ons uit, en dan gaan ons gaan uit, en dit gaan sprei in die gemeenskap. Ja, en dan baar die gemeenskap dan, by dit. Ja, ja. So dis half asof die Here vir ons hierdie plek gee, om gevul te raak en gevoed te raak met sy woord en deur hom, en dan beweeg ons af in die wêreld in, en ons gaan maak 'n verskil in ons verskil in die wêreld. Ja. Okay. Wonderlik. Maar Leona, dankie vir die Bybelstudie. Nee, dat jy bereid was om dit te doen. Ek dink jy het die Here se stem gehoor. Ek dink jy was gehoorsaam. So baie dankie daarvoor. Ek dink dis 'n wonderlike woord. Jy weet die ouderlinge het net nou die dag by mekaar gekom
En dan denk ik, al die ouderlinge voel in hulle harte dat die Here het hierdie plek nie vir ons gegee vir ons nie. Ja. Maar het hierdie plek vir ons gegee vir die gemeenskap. En ek denk dit is verskriklik belangrik. So, dankie vir jou gehoorsaamheid en dankie vir jou tyd. So Leon had nie geweet van die profesie wat van die leraars afgekom het nie, maar die Here kom bevestig dit deur haar vir ons. Dat dit is wat God met ons wil doen. En dis 'n groot verantwoordelikheid. Ons gaan vanoggend saam die nagmaal vier en opnuut bewus word van dit wat God vir ons gedoen het. Ek dink dis nogal belangrik. Die verantwoordelikheid wat ons het, Jesus gee vir ons die kerk. En hy sê niks sal die kerk oorwin nie. Hy gee dit vir ons. En ons word rentmeesters van die boodskap van die koninkryk van God. Ek dink dis belangrik om te besef dat Jesus het die kerk gegee sodat ons rentmeesters is van sy boodskap. So ek gaan vra dat ons die nagmaal begin uitdeel. Die van julle wat ons help vanoggend daarmee, julle is welkom om te begin. En vanoggend gaan jy die nagmaal op jou eie tyd gebruik. Ek dink, as jy die brood ontvang, is dit met 'n diep bewustheid dat Jesus se liggaam is gebreek vir my en jou. Hy het gesterf vir my en jou. Sy bloed het gevloei sodat ons sondes vergewe is en dat ons altyd toegang het tot God. So vanoggend as jy die brood ontvang en jy ontvang die wyn, kan ek jou vra om intentioneel jou aandag tot God te rig. En as jy reg is, kan jy die nagmaal op jou eie tyd gebruik. Joe en die band gaan vir ons begin musiek maak. So neem jou tyd, gebruik die nagmaal as jy reg is, as jy voel jou aandag en fokus is op God. En dan daarna gaan ons staan en dan gaan ons 'n paar liede sing om die diens dan so saam af te sluit. So terwyl jy daar sit, gebruik die nagmaal op jou eie tyd. As jy reg is, maak seker jy fokus op God. Onthou God het 'n plan met jou in hierdie gemeente. En kom ons vra vir God dat hy dit ook vir ons sal openbaar en ons sal herinner wat die erns is van hierdie getuienis wat hy vir ons gegee het. Ontvang die seën van die Here. Die liefde van God die Vader, die genade van sy seun Jesus Christus en die teenwoordigheid van die Heilige Gees en sy krag is saam met elkeen van julle. Amen. Ons gaan nou lekker saam koffie drink hier buite. Jy is welkom by ons aan te sluit. As dit jou eerste keer hier is vanoggend, kom sê gerus vir ons hallo. Ons sal hier so voor wees. Dankie.